Hier sit nou die show na die show. So kry vir jou wyn gou-gou. Moenie worry nie. Ek wag vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek chat met van die land se gunsteling realiteitsterre sodat jy nie hoef nie. En vandag het ons sommer twee gaste in die hot seat en dis die twee blonde bombshells, die vaal driehoek vrouens wat alles behalwe vaal is. En nee, hulle is nie sissies nie. Dis Riandi Duisel en Rianza Snyman. Hallo Lisa. So vir die van julle wat nie weet nie, hulle is op Vaal Riviera. Dit is een van Showmax se nuwe realiteitsprogramme wat elke Dinsdag uitkom. En dit gaan oor julle en julle gesinne en julle drama's. Ooh, dit raak juicy. Ja, dit is baie lekker vir my om te kyk, honestly. Maar ek dink voor ons verder gaan, kom ons drink 'n lekker glasie wyn. So vandag het ek vir ons 'n Cape Town Wine Co Cabernet Sauvignon Merlot. Dis 'n mond vol. Klink lekker. Okay, Ja, dis 'n rooi. Ek is verbaas jy het nie gehakel nie. Hoorie. Ek ook. Ek is ook verbaas. Drink julle normaalweg? Ek weet julle is eintlik brandewyndrinkers. Daar Nee, was ek nou like maar 'n champagnetjie Hoor jy eintlik. Ek wonder. Nee, ek hou van rooi wyn. Ja. Is dit? Okay. Ja. Veral as dit so 'n bietjie koel is of in die winter. En vandag is daar 'n koue dag, so dit help. Jy moet sê stop. Nee, kom Ek gaan maar eers 'n bietjie voller gooi. Ek dink ons gaan daai nodig hê. Bang, ja. Dankie. Gooi 'n bietjie voller. Dankie. Kyk hoe klap ons nou op Kan maar bottel. aangaan. Baie lekker. En nog eens 'n bietjie as hy. Dankie. En want ek's bly julle is albei hier. Is jou kinders daarom in die skool vandag? Een van hulle is, die ander twee het ek saamgebring Pretoria toe. O, lekker. Ja, Waar is hulle? Bring hulle. Nee, hulle is by oupa en ouma. Okay, dis beter so. Ja. Anders het ek maybe vir hulle wyn ingegooi. Myne is altyd by die skool. Ek Ek gaan As dalk hy. net hier op en af moes gehardloop. Ja, nou is al twee. Oh, Onthou hierdie is 'n jaar later. So Jax is nou daai ouderdom wat hy al kan skool toe gaan. en jy sê bye. Mooi. Ek is soos asseblief jy Bye. take him. Please. Ja. So dit was nie moeilik vir jou die eerste dag gewees. Nee, dit was moeilik. Ek moet sê ek lyk nou baie hard, maar dit was eintlik moeilik. Ek mamma het maar ook gehuil, net soos die sussie. O, jessie, dis nie lekker nie. Cute. Ja. Baie cute. Sussie kon nie Maar well glo done. Boetie is so groot nou al nie. Shame. Hulle is nou obviously in dieselfde skool nou. Ja. Hulle gaan saam handjie stap hulle in skool toe. Oh. Dis moer oulik. Dit maak dit ook makliker want boetie sien sussie is daar. 100% monkey see, monkey do. Ja. Wel, monkey see, monkey do. Cheers. Dankie dat jy hier is. Ja. Cheers. Nee, dankie vir julle wat nou hier is en ook ek moet sê baie keer mense is soos dis Riandi, Rianza, Riandi. Hoor jy, hulle raak te mekaar. Aan die begin moes ek ook net gou-gou eers met julle foto's sit en opswat, soos toe die show begin het. Ek het Ja, baie maatjies gehad op skool wat Bianca en Riandi en dan op die netbalbaan is dit want ons almal draai om en kyk. Ja, toe maar ons was ook Ja. ek was Lisa, Lise, Liza, Liesel. Whatever. As die juffrou roep dan kyk jy net maar Daai net. een met die rooi hare man. En dis waar dit vandaan gekom het. Kort backstory, maar ek dink kom ons begin by die begin. Okay, kom julle albei van die Vaal af oorspronklik? Ja, ek is gebore en getoë in die Vaal. Great. So ek het nog nie 'n ander plek geken nie. Ek dink jy's anders. Jy Ja, ek kom van Pretoria af eintlik. Ja. Waar in Pretoria? Ons het gebly Elardus Park. Lekker. Ja, en dan my skoonma bly in Ferry Glen. En toe is dit nou al die pad soontoe trek. Ja. Was dit bietjie van 'n aanpassing? Dit was die eerste 2 jaar, maar soos wat Mila nou skool toe gegaan het, het ons begin vriende of wel my man het daar groot geword actually. Okay. So jy het agter hom aangetrek basically. Ja, wel, okay, lang storie kort. So, hulle het hierdie kant toe getrek, Roan en sy ouers nou, toe hy hoërskool toe gegaan het. Okay. So toe het ons nou na skool ontmoet en toe hy nou sy Zuma jare doen, toe is ons daai Terug. kant toe, ja. Hektiek. So ons ken darem mense daai kant, ofwel ek het nou obviously deur hom mense ontmoet en sy sussie hulle is daai kant ook. Okay, lekker. So jy het hom So, lekker begin insettel daar Yes. vir 'n rukkie. Maar in die begin het ek gesê kan ons asseblief terugdraai. Is dit lekker? Want ek voel jy kan nie te hard poep ook daar nie. Van nou dan hoor weet jy almal. Dan weet almal. Dit is so. Ja. En jy het nog Klein nooit die dorpie behoefte syndroom. gehad om weg te trek of In ons geval is dit moeilik met die familiebesighede. So jy kan nou nie daai besigheid oppak en in 'n ander dorp gaan begin nie. Dit is nie dieselfde nie. Nee, soos die Kardashians bly in So jy bly nou maar daar. So jy bly nou maar daar. Jy bly Dis nou julle maar. Jy Hollywood. maak dit werk. Ja. En hoe het julle elkeen julle mans ontmoet? So ek en JJ was saam op skool. Ons is eintlik regtig skoolliefdes. Ons is van 16-jarige ouderdom af. Het julle like mekaar nog steeds? Ja, maar hoor nou, daar was er 'n gap en dit O, okay. Ja, en die gap was goed, want toe besef hy eintlik hoe amazing ek is en toe, jy weet, Distance makes the heart grow fonder. 100%. Ja, nee, so ons is basically skoolliefdes, ja. Cute. En jy en Roan? Ja, so ons het nie op skool ontmoet nie. Ons was in dieselfde skool though. Ek was eers in Waterkloof en toe ek na Garsfontein toe gaan, dit was graad 11. Toe is hy net uit die skool uit. So ons het dieselfde vriende gehad, maar nooit ontmoet nie en toe het ons een hond in Square ontmoet. Dis okay. Mtse, mtse, mtse. Ek en my man het in Burbans ontmoet in Potch. So Met 'n gummy in die hand. Met 'n gummy in die hand. Lekker. Maar ek het toe nou sy serpie gesteel en ja, hy het net heeltyd vir sy vriend gesê jy beter my serp by daai meisie kry of whatever. So ons het nie veel van mekaar gedink regtig nie. Ek dink ons het mekaar meer geterg as enigiets anders. Ja, maar dis En cute. toe actually 'n jaar daarna, toe het ek my baas se huis opgepas en toe het ek 'n braai gereël en ja, toe hy daar by die deur inloop, toe gaan my knie geslaan. And the rest is history. Yes. Soos jy sê aan die begin van die show, the love of your life. Yes, definitief. So ek het 'n volkie hoor vlei dat Roan wou nie eintlik deel wees van die show nie. So hoe het jy hom oortuig om deel te neem? Was dit met een van daai pryke? So ek is altyd die een wat meer soos, alhoewel ek eintlik 'n skaam mens is, ek like om 'n gat van myself partykeer te maak. Ja, ja, ja. En nie altyd te wil, soos sekere mense sê, perfek wees nie. Verstaan? So ek is meer die een wat myself sal daar buite sit en so, maar hy is glad nie so 'n persoon nie. So toe dit nou voor 'n dag kom, toe het hy gesê daar's nie 'n manier nie. En ja, ek het so 'n bietjie teen hom gegaan en gesê ek wil dit doen. Jou vrou het gesê ja, so jy sal. Happy wife, happy So life. ja, hy wou my ook ondersteun, alhoewel hy dit glad nie of hy stel glad nie belang in sulke goeders nie en ek verstaan dit, maar hy het my ondersteun. So ja, Maar fair enough, ek moet ook sê, soos sy het haar lewe nou gelei om 'n ma te wees. Fair enough. Nou wil sy net ietsie bietjie vir haarself doen. So ek voel Roan kon jou eintlik maar geondersteun het in dit. Nee, hy het definitief my Ja, maar ondersteun soos op ten te volle. Anyways, so op daai noot, hoe het julle besluit om aan die show deel te neem? Het hulle julle gekontak of Ek het 'n message eendag gekry op WhatsApp en ek het actually gedog, want ek het altyd gesê ja, ek wens daar wil 'n Real Housewives, want joh, ek kyk nog altyd, soos ek en my beste vriendin Love Housewives, Same. Oorseese Housewives kyk ons vrot. En ek het vir haar altyd gesê, ja, hulle moet bietjie hier kom skiet, want Housewives is nie soos ek voel 'n regte housewife is nie daar so glamorous nie. En ek het eintlik gedog toe hulle my kontak, dit was nou obviously nie Housewives nie. Toe dog ek dit is 'n scam. O, En toe het ek eers 'n bietjie gaan Ek het ook Google en ja. Ja, ek moet sê, soos, Want dit is 'n nuwe ding. Hulle het my gebel en hulle is soos, wil jy deel wees van 'n TV show? Ek sê, nee wat, ek's okay, dankie. Bye. Bye. Report as spam. Maar toe hou hulle aan en aan en aan dat hulle naderhand sê, maar kan ons jou nie ontmoet nie? Nee. Dat ek naderhand, want ek vertel toe vir my man en hy sê dadelik van nee, my lief, ons gaan nie hierdie goed doen nie, nee. Maar dat hulle so aanhou dat ek soos naderhand sê, luister, okay, ons ontmoet daar en dan. En dan toe sê ek vir JJ actually, okay, sê jy net vir hulle nee, want hulle wil duidelik nie my nee vat vir 'n antwoord nie. Okay, en toe ons nou hulle ontmoet vir die eerste keer en hulle vertel vir ons bietjie agtergrond en dit lyk heel legit toe nou eintlik. Toe is JJ soos, okay, kom ons doen dit nou maar. Toe is hy eintlik die een wat my ooreed. Oh, Ja, wow. ek beloof, Dis want nice. naderhand was ek toe soos nee. Dis baie indringend. Jy kan famous word. Wel, ja, so iets, maar nee. En toe die agtergrond van die besighede en ons is altyd 'n bok vir sport en ons bied baie vir die show. So Kyk, en ek dink FOMO het ook oorgeneem. 100%, ek het baie Maar dis FOMO. baie scary. Dit is regtig scary, want jy laat hierdie vreemde mense nou en ek op daai oomblik het nie gedink aan o, oh, die hele wêreld gaan dit sien nie. Ja, maar dis mos Nou wat het en jy gedink is dit? Nee, ek verstaan dit gaan daar buite wees, maar in daai oomblik, want jy wil nou nie gaan staan en pretend voor die so jy jy ek okay. Ek neem my kinders elke dag, nie die hele tyd af nie, maar cute goedjies en die en daai, en dan ek sal altyd Roan try 'n ou snaakse videoetjie saam met my maak of 'n trick of 'n dit. So dit is nie iets wat half vir my, ja, as daar Vreemd was nie. 1000 kameras om jou is, ja, dan is dit bietjie ongemaklik. Maar dit was nie vir my iets wat so, ek het nie gedink, ooh, iemand gaan nou sien, "O, oh, daar het jy nou nie jou naal mooi geverf," of dit of dat. Mense is mean. So ek het nie gedurende die skietery van die program die hele tyd so in diepte gedink, as dit sin maak. En mens kom so half in hierdie bubble van jy vergeet, o ja, mense gaan hierdie kyk. Jy lewe net. So jy vloek maar ook super duik. Hoorie, ons almal vloek so bietjie, Jy is maar net eintlik jouself en daar's mense wat nie van jouself hou nie. Maar ons is nie almal se cup of tea nie, want ons is champagne. Sit dit op 'n T-shirt. Ek love dit, maar ek wil nou net weet, is julle toe nou okay of is dinge nog so 'n bietjie #deurdiekak? Was Is eintlik regtig nog nooit shit nie. Maar sy was deur die kak, jy was deur die kak. Nee, Nee? maar luister, ek wou dit nie op daai oomblik admit het nie, maar ek het, want obviously het ek crap gevoel en ek meen toe JJ verduidelik het, het hy gesê, "Kyk vir die bossie." Nou daar's so flippend 1000 bossies. Mens Nou kon nie eens die kans op TV sien. Luister, Ek weet nie hoe het julle dit in ek dink hulle het persoon dit gesien skelm nie. weggevat. Nee, Toe ek Rihanna, jou dink is verkeerd. Onthou gou-gou, ons is drie vrouens wat dit wel reg gekry het. Nee, ek weet, maar hoe moet jy daai een bossie waarvan JJ gepraat het tussen die 1000 bossies wat daar tussenin? Okay, en ek moet sê ek onder pressure, dan soos ek begin soos bietjie bewe, my hart begin vinnig Okay, die klop punt en dan is jy het dit nou nie reg gekry nie. #deurdiekak. Ons was nooit erg oor dit nie en dit is my persoonlikheid Geloof ek TV kyk. 100%. Dis my persoonlikheid 100% om mense bietjie kak te by. Dit is so. Maar as jy nie my vang nie en as jy sensitief is oor dit, dan jy was sensitief. Nee, Jy dit is was dalk nie omdat nou ek nie. teleurgesteld was in myself en toe het jy dit soos half die cherry op die koek gesit. Dis ek soos, "Girl, jy ken my nie." Okay, ek gaan jou nou boks. Okay, maar die punt is nee, ons is eintlik fyn. Dit was nou net 'n sensitiewe saak op daai oomblik, maar eintlik oor die Kyk, algemeen ek dink as jy na die tyd vir my soos 'n paar dae na dit vir my gesê het, "Jesus, maar jy was deur die kak daar." So dan het ek saam jou gelag daaroor, Ja, want maar dis nie ek die punt nie, want dit het in die oomblik gebeur, so jy moet in die oomblik Ja, maar okay, Ek het ek is nie ook nie lewe. kyk, ek kan 'n grappie vat, punt nommer 1. Punt nommer 2, ek kan Kan ook jy? sarkasties raak. Maar ek doen dit nie met mense wat ek nou net ontmoet het in die eerste paar sekondes. Jy was soos Dis julle nie my vang mekaar nog persoonlikheid. bietjie uit. Ja, en ek Dis nie wou nou die hulle eers tyd bietjie leer nie. ken en ja. Okay, wel, dis my persoonlik. Soos wat ek nou kan aflei, is dit soos die drama was reël. Dit is nie scripted Dit nie. was 100% reël. Is dit Nee, dit was nie scripted nie, ekskuus. Dit is wat ek bedoel. Okay. En dit is nog steeds. Dit is nog steeds reël. Ja, alles is reël. Soos kykie, obviously die verloop van gebeure van so 'n TV show is nie reël nie, want hulle die produksiespan sê vir jou, "Okay, nou gaan jy en Rihanna saam met Roan hulle op 'n ete." Okay. Maar dit wat gesê is en dit wat gebeur met woorde is glad nie scripted in realiteits-TV nie. Wat Love it. cool is. Dis cool. Soos Dis hoekom daar awkward kyke is as sy 'n glasie wyn kry en jy kry 'n en cappuccino. Cappuccino. Verstaan? Ek verstaan dit 100%, maar ek is nie regtig 'n alkoholist nie, maar Ek ook nie, ek sê altyd vir alkoholist. Dit was 'n goeie een. Ek gaan dit onthou. Hoorie, maar ek voel ook dit is ook nie die regte platform vir iemand om mekaar regtig te leer ken nie. Want alles is so die heeltyd en jy moet so op jou voete dink die heeltyd en Voel heeltyd dis iemand nie- moet iets kan sê en Ja, en dit punchline soos ek nou gesê, dit is stresvol. So Natuurlik. dis overwhelming. Ek wou nog ons gevra het, I mean, jy het 'n 9 to 5 werk en jy's soos, ja, housewife werk wat 24/7 is en om nou kameras daarin te laat, Ja, moet wel, ek sou nie so heeltemal rof sê wees. 9 to 5 Is dit nie, nie? dalk meer soos 10 to 3. Okay, maar dis nog steeds. Maar ek is regtig bevoorreg omrede ek in 'n familiebesigheid is. So ek kan vir my ma sê, "Luister mamma, ek gaan van 10 uur tot 3 uur werk, maar ek sal vanaand betalings doen wanneer die kinders slaap of die of daai." So dit is wat baie bevoorreg, soos wat my Dis hoe julle bevoorreg dit maak. kon Ons mission het solank my uitfigure. goed gedoen is, sê my ouers altyd vir my, "Dis reg. Doen jou ding, jou goed moet net gedoen wees." Ek wonder altyd hoe mense lewens gaan aan en nou moet hierdie kameras dit capture en jy moet dinge doen en Ek moet sê hulle het 'n paar keer wat ons al 4:00 die oggend moes opstaan om 5:00 hulle te ontmoet by die deur en dan het Roan dalk ingegaan gou-gou vir 'n keiser of die of daai en dan moet hy nou dis hoekom ek ook sê hy wou nie gehad het dit moet inmeng by sy by ons lewe nie en ja, ek En op die einde van die dag gaan dit gebeur. En jy steur jou kinders daai tyd van die oggend, want hulle staan eers 6:00 in plaas van 4:00 die oggend op, verstaan? So hulle raak moeg en dit affekteer hulle ook maar en Dit is baie indringend in jou daaglikse lewe, maar ek bedoel, soos nie een van ons het geweet hoe dit gaan wees nie. Maar as jy opgesign het vir die ding, Dan druk jy maar dan deur. druk jy maar deur en jy doen dit en jy obviously was daar bietjie, nie familie fights nie, maar my ma het op 'n stadium vir my gesê, "Jene, luister hier, dis nou bietjie much." En dis nog steeds much, want dit is nou die reunion amper en dit is die silverskerm, daar gaan baie goeders agterna ook te doen met hierdie show. So ja, dit is nou maar indringend, maar as jy opsign vir dit, moet jy gaan met dit. En ek hoor daar is 'n voetjie daarom ook betrokke. Natuurlik, dis So help dit daar 'n bietjie. So kombuisie, ons is besig om te bou, so dis 'n halwe kombuis of iets. Is julle nou al klaar gebou? Nee, nog nie. Nee. Dit vat 10 Nee, sy wag vir seisoen 2 sodat hulle die res van die So dit is die res van die kombuis, ja. Ja. Julle het so vinnig nou genoem oor die kids en ek wil eintlik chat oor hulle, want partykeer is hulle vir my soos my favourite deel. Is baie cute. As hulle daar sit en praat oor ooh, wat se jet skis en My favourite move. Daai is van my. Is Oh, hy, ja. Hoorie, nee, ek moet vir jou sê die kinders is baie cute. Dit is vir my sad eintlik dat hulle so min feature in hierdie TV Want show. hulle was baie meer Want hulle was baie, ja. en meer diaries ook gedoen. Ek voel in die eerste episode was dit bietjie prominent en toe begin dit bietjie Ja, Ja, en toe wil hulle dis waaroor hulle eintlik die program of vir julle gepitch het. Dit was deel van die selling point. Die kinders en die mans is betrokke agter die skerms ook in Hoe terme mens van familie en diaries, ja. werk juggle basically. Ja. So dit is vir En nou is my dit meer oor al Maar die kinders het seker nie so baie drama soos die groot mense nie. So. En Wel, daar drama was op 'n self. stadium waar een kind raak geskop is of wat by die O, swaaye. Luka, ja. Ja, en dit was bietjie. Ja, dit was 'n bietjie hectic. much en daar's 'n scene tussen my en jou dogtertjie. Onthou jy? Wat? In die volgende episode. Waar, wat? Herinner my gou. Het jy beef met haar kids? Nee. O, ja, ek skuld jou nog 'n enetjie daarso. Okay, hulle sal al weet. Vir my nie, sy kom vir my kinders. Ja, ek vat dit van 'n ander angle af. Oh my word. En dan ander mense kom seker nou ook vir julle omdat julle julle kids op hierdie show het en ek weet op 'n stadium was dit jy wat vir jou kids bietjie drank slukkies gegee het? Ah, Het jy ooit luister hier. backlash gekry? Ja, ek het bietjie, maar I mean, regtig, dit is nie so erg. Ek dink almal doen dit, hulle wil dit net nie admit nie. Dis die ding. En almal is maklik om te sê, "Oh, hoe kan sy dit doen?" Ag, regtig. Flip. Toffie vir jou in my agterkop. Of En moet iemand ek dit vir die kamer sê? Toffie vir jou in my agterkop. Daai het julle dit. En I mean, daar was even 'n scene waar sy met die bottel Jägermeister loop. Ja, maar come on, daai was snaaks, was Kom dit maar, nie? hoekom het jy nie kids as hulle nie vir jou drink kan skink nie? I mean. I mean, jy leer hulle van vroeg af. Duh. So well done as hulle dit op 3 jaar Nee, oud. hulle kan nie. Jessie. Ek kan nie eens myne potty train nie. Nee, hulle kan nie, maar dis is nou maar net jokes, maar ja. Ag, dis cute. Sjoe. How? Hoe? Os. Oh. Ek het al hierdie woorde met net 4 letters gemaak. Dink wat jy kan doen met die hele alfabet. Hier jou eie woorde by Lamb Paradise Lights. So, Rianza, ek wil chat met jou oor veral almal, maar veral ook Lanay het sterk opinies gehad oor hoe jy jou kids grootmaak en hoe betrokke jy kan wees en hoe baie jy byvoorbeeld hulle het. Hoe het dit gevoel om toe nou na die tyd te sien wat sy alles gesê het in die diary cams? Ek dink nie sy het iets leliks bedoel nie. Ek dink Lanay is 'n baie reguit mens wat ek love. En ek weet nie, ek geniet haar om Is dit? te sien wat sy sê en ja, ek het niks teen Lanay nie. Ek is baie lief vir Lanay. Ja, ek moet sê Lanay het haar eie opinies en sterk opinies en dalk nie altyd dieselfde opinies Ek as like 'n eerlike ons persoon. nie, maar so sy voel baie keer vir my soos 'n ouer sussie. Ek en Lanay kom ook goed oor die weg. Lekker. Eerlikwaar, so So dis net sy en Bernie wat geklash het. Ek weet nie wat jy dit noem nie, maar ja, so Dis iets. okay, ek moet met hulle chat om dit uit te vind, moenie worry nie. Ja. Maar ja, Lanay se raad is ook eintlik altyd soos jy kan baat daarby. Ja. Ek voel ook nie sy het slegte intensies vir enigiemand met enigiemand Want ek nie. moet sê, op die show kom dit baie keer bietjie Harsh harsh voor. oor. Ja, dit Maar doen. ek vat eerder iemand wat ook voor my gesig, soos ek gesê het ook in een van my diaries, wat vir my eerlik kan, soos daar's 'n verskil tussen uithaal en op 'n subtle way eerlik is met iemand en 'n diep Met gesprek. ander woorde, ek moes jou nie uithaal voor kamera nie. Nee, okay, dit maak ek, ja. Dit gaan 'n bietjie dieper as dit. Okay? Maar ek voel sy kan soos, "Luister Jansa, ek dink jy moet eerder hierdie probeer of jy moet so of so of so." En dan kan ek soos ook, o, okay, haar intensies is goed. Sy bedoel dit nie lelik of as wat sy nou ooh, voor kamera en dan agter kamera of in haar diaries dalk nou so ek voel nie sy het, want dit wat sy in haar diaries sê, sê sy vir my in my gesig ook. So ek vat dit glad nie So jy verkeerd. was Nou nie voel jy surprised. anderster. Nee, ek praat nie spesifiek van jou Ja, nee, maar praat ek oor die vra jou algemeen. nou maar net soos, wat is jou opinie? Voel jy nie ek is in my diaries? Voel jy ek is in my diaries anders as wat ek was met jou? Nee, dis hoekom ek sê ek mik dit nie op. Ek praat oor die algemeen, want sy het my gevra oor Lana. Nee, fair enough. Ek het net eintlik nou gewonder toe jy nou dit noem, toe dog ek. Nee. Okay. Nee. Nee, Nee, goed. ek praat nie. So oor wie het jy gepraat? Kriek, kriek. Nee, ek joke, ek joke, ek joke. Ek wil nou juist begin praat oor die verhoudings met die gesinne en tussen julle almal. En was daar enige iemand wat julle spesifiek mee vriende was vooraf? Soos ek dink Beryl het genoem, julle het mekaar geken voor die tyd. Yes. So ons het ontmoet deur ons kinders by 'n ballet dansstudio en van daar af het ons so nou en dan bietjie gekuier of gesê of by kinderpartytjies basically het ons mekaar so leer ken en so. Ek het dit vir haar ook gesê in een van die episodes. Ons is vriende, maar ons is nie beste vriende nie. So wat Lanay gesê het van mens kry vriend jou soos hartsvriende en dan kry jy die wat deur kinders. Ja, ons was maar deur die kinders. Maar dit Wat niks gebeur. fout daar mee is nie, Nee. maar Nee. ek het maar my bestie, ek het een bestie, ek is nie van daai wat vyf besties het nie. En dan het ek ander closer vriende en dan het ek wat so So julle bietjie het op 'n mekaar bietjie afstand vooraf is. geken. Het jy enigiemand geken voor die tyd? Ek het vir Lanay geken, maar nou nie soos braai of koffie drink nie. So sien in die mall So vibe. sien in die mall, "Hi, hoe gaan dit?" Maar ons het albei mekaar se agtergronde geken van die families, maar nie regtig. Maar nou sal ons gaan koffie drink. Okay. Net koffie, nie wyn nie. Cappuccino. Okay. Cappuccinootjie. So ek moet sê, die speletjie op julle plaas naweek Oeh, is intens geraak. het dinge nogals laat go. Want toe begin almal nou bietjie meer insight kry oor elke koppel en almal begin opinies lewer oor mekaar. Ek was net bietjie erg ge-worry oor die kouse wat ek aangetrek het daai oggend, want ek kon nie onthou nie. So ek het ge-worry om my Is dit skoene nou uit jou te trek. enigste worry? Jy was soos, ek wou nie Ja, wat hulle vra nie, moet net my kous af. Ja, want ek weet, soos ek gesê het by daai ook, ons het niks om weg te steek nie. Alhoewel julle dink ons ken nie mekaar so goed nie. Maar Dis nou wat ek wou vra. Baie mense het opinies gelewer oor julle wat nou nie noodwendig dieselfde antwoorde gegee het nie. Hoe was dit om almal se opinies toe te sien? Dis soos ek nou ook gesê het, ek is iemand wat terg en wil simpel goedjies. So ek voel, soos ek in een van my recaps ook gesê het, almal weet dit is Roan wat ons veilig by die braai uitbring. So hy is die beter bestuurder, maar ek moes ook net 'n bietjie gek skeer met hom. So hy weet ook maar ek skeer gek en weet jy wat? Mense gaan altyd opinies hê. In daai geval het ek gevoel hulle ken ons nog nie so goed nie. So hulle kan nie regtig 'n opinie lewer nie. Maar hulle gaan, want obviously dis Maar ek en hy realiteit. weet wie ons is en hoe ons met mekaar is en ja, so Dis al wat dit belangrik is al al wat wat tel. tel. Ja. En I mean, julle het nou weer elke een reg gehad. Het julle die vraag voor die tyd gehad? Ja. Nee, ek joke. En weet jy wat? Dis ook Bietjie okay. Nee, nee. Jy sê dit, ek sê dit. Jy sê dit. Ja, jy steek Maak jou iets skoen op. vir Nee, dit was soos legit. En jy soos slaap regtig. buite as jy nie jou skoen optel nie. Ja, nee, dit was baie goed eintlik. Well done. Tap on the shoulder. Yes, hey. Cheers op daai. Mooi, my man. Ja, wel, party mense se vrae was bietjie moeiliker. Ja, ons vrae was nou nie moeilik nie. Ons vrae was maklik. Dis hoekom ons alles reg kon kry. Ja, ek moet sê, julle het nogal lig daarvan afgekom. Maar ons wag nog vir die res van die seisoen. I mean, jy weet Oh nou my nie. Jy goodness. weet nou nie wat kom nie. Ek wil ook eintlik met jou chat oor die kompetisie met die harangiese. Ag, F, ja. Jesus, ek was kwaad vir myself. Want dis omtrent heeltyd hierdie seisoen is dit julle teen hulle. Oh, Julle. dis erg. Was dit so erg in persoon ook, soos wat dit deurkom op die program? Nee, ek moet sê nadat ek die program kyk, dan sien ek, ja, dit gaan nogal alles oor kompetisie. Maar toe in daai oomblik het dit nie vir my gevoel asof alles soos kompetisie is nie. Maar nou, as jy dit nou kyk na die tyd, dan is dit soos heerlik. Ja, elke episode is 'n kompetisie. Wat sê Lana, jy kan nie 'n vriendskap bou op kompetisie nie. Ja, kyk, vir my was dit ook nogal soos, hoekom moet alles die hele tyd 'n kompetisie wees? Maar ek dink hulle wou ook ietsie gee vir die kykers om Na uit te sien. Alhoewel ek ook gevoel het, ooh, almal hou die hele tyd nou kompetisie teen mekaar. Dit is nie wat vriende is nie. Maar dit was fun nog steeds. Dit het julle iets gegee om te doen. Dis die ding. Hoe begin jy verhoudings bou? Deur dingetjies te doen saam. En hoe Ja, te doen saam, nie kompetisie. Nee, maar hoe beter om 'n ander kant van mense te leer, verskillende kante van mense te leer ken as in kompetisie. Verstaan jy? Want nou het jy 'n kompetisie, hoe is jy dan nou na die tyd? Gaan jy 'n sore loser wees of die of daai? Verstaan Ja, jy dit wat ek maak sê? sin, maar ek dink ook ons kan ook soos dit, ons kon net gaan lekker paddle as net vir fun. Dit Nee, hoef nie 'n fok, wie doen kompetisie iets te vir wees. fun? Dis nie lekker nie, so ons moet ten minste dit 'n kompetisie Nee, maak. lekker gaan karretjie ry het vir die fun. Nee, ek dink dit was goed. Dan het ek dalk julle Ek gewen. verstaan, jy is soos world peace en jy is soos solank ek wen. Die kompetisie ondertoon was vir my lekker. Maar ek Soos moet al sê, ek verloor was mens nogal so wat. die atletiek was vir Liever my Jans, lekker. jy is net so kompeterend. Ek is kompeterend, maar ek wil nie met my vriende die hele tyd kompeteer nie. Maar dit is nie soos 'n legit kompeterend van dit is maar jokes of ek weet nie. Ek dink jy sien dit anders. Okay, maar jou opinie. Is okay. Wel, vir die kykers by die huis was dit lekker, want dan is daar altyd iets om na uit te Dit sien en maak dit daar's interessant, Nee, onthou dis wat ek gou-gou. gesê het. iemand Die wat kykers verloor en iets iemand om wat te wen gee. en jy kry almal se reaksies. Yes. Oh man. I mean, tussen JJ en Charl was dit. Ag, flip it. Maar meanwhile is hulle besties. Ja, Soos freak. dan het hulle hart to hart op die jet skis en dan die volgende oomblik, loser. Ja. Maar sien jy, so dit is nou nie heeltemal daai van jy kompeteer met jou vriende nie. Maar toe nou op die einde toe is daar nou darm 'n aktiwiteit. Julle was nou nie daar nie, maar die cocktail aand by Lanay hulle. Ja, ek is eintlik spyt ek het daai gemis. Want dit het vir my lekker gelyk op te Sorry, ek dress. moet gou een iets sê, jy moet nie dit persoonlik, ek het dit regtig nie, soos wat ek nou gesê het, ek Nee, Hansa, mik dit nie op relax. iemand nie. Relax asseblief. Nee, maar dit lyk vir my of jy voel ek het dit nou persoonlik bedoel. Jy moet net sê as ek die hare moet begin terughou of die oorbelle moet Afhaal. of afhaal. Bokshandskoene moet Ja, sien inbring. net. Dit kom nog, dit raak juicy. Okay, ons kom daarby. Okay. Maar ek wil nou gefokus op daai cocktail aand, want dit was nou nie 'n kompetisie aand nie, maar daar was nog steeds comments gemaak oor verhoudings en spesifiek oor jou en Roan se verhouding. So ek en skus. Nee, Ek dink go jy het for klaar it. gepraat. Nee, go for it. Ek en sy het nou 'n bietjie daaroor gesels. Dis sê ek vir haar, ek meen in my diary dan sê ek ook ek kan nou met 'n geruste hart in die bed klim of hoe het ek dit gesê, ek kan onthou. Ja, so iets. So ek het niks agtergekom, want ek meen ons almal het lekker gesels en goed, en dan om nou na die tyd te sien daar word goedjies te sê is nie vir my, veral ek en Roan, want ek voel nie Shaal ken ons in daai manier om te kan sê, hoorie, dis Hulle fake sit aan, nie. dis fake, ja. Ja, so hou maar eerder jou mondjie. Ja, ek wens eerlikwaar ek was daar, want dit is, come on, jy gaan altyd na 'n braai toe. So dis lekker om bietjie op te dress en fancy kossies te eet. Maar toe is julle nou op Dis ons vakansie. nou op, wel, dit was beter, dink ek nog steeds, maar Die is ook soos, wat kies jy die nou regtig? week Maar vakansie het is so was awkward gelyk, want dit Nee. was glad nie. Dit was 'n baie lekker aand vir Sien, ek weet nie, ek wens ek was daar om dit soos te beleef hoe julle dit uitmaak, want dit het vir my geklink asof daar maar bietjie goedjies gebeur het. Nee, dis hoekom ek net so verbaas was toe ek nou sien in die diary mense voel 'n sekere manier en toe was ek soos, hè? Kyk, Ek moes as- daai ja. episode 2 keer kyk, want ek het so 'n bietjie my shitties verloor. O, jy kyk dit meer as ek. Nee, kyk, ek het as om te kyk, wat het dit gelyk of dit bietjie awkward was, maar dan op 'n stadium kan jy sien die wangetjies raak rooi en Corrie gegil lekker. Ek dink dit was daai cocktail van Shaal. Ek dink hy het ons gespike. Maar daai een van Lanay was nogal impressive. Hoorie, dit was en dit was lekker. Dit Maar was nie ook toe daai van almal o, is soos joune, al wat jy gekort het is 'n strooitjie. Jy moes net 'n strooitjie insit. Kan Ek ek vir skree jou op my sê, TV. ek sou vir jou gesê het #deurdiekkas daai dag. Oh, maar hoor. Dan het ek dalk Net die ding nie dit op jou nie. koppie gegooi. Dan het hulle nie nou saam hier gesit nie. Nee. Nee, come on, dit is nie so erg nie. Nee, onthou, okay, ek het 'n ander cocktail in gedagte gehad, maar toe dink ek, onthou, ek het nie geweet wat gaan die opset wees nie. Ek het gedink ons almal gaan langer kuier saam en die en so, soos Corrie ook gesê het, dit is 'n drankie wat jy nou oor tyd drink. Maar ek het nog steeds 'n ding in skool met die Savannah'tjie daar binne en ja, ongelukkig wou my Zappa nie aan die brand steek nie. Wat was dit, Zappa? Ek het was so ietsie fake. cool gedoen. Ja. Wat ek onthou van Zappa is toe ek op universiteit was en al die glasies wat jy drink. En waar was jy op universiteit? Potch. Potch Exactly. en Okay. Bourbons. Been Ek there. ken nie daai triek nie. Dis Got al you. groot geword het. Ja. Nou, ek wou ietsie cools gedoen het en ek het gaan Pinterest. Ek like Pinterest. Of course. En toe sien ek, ooh, hierdie, eers wou ek 'n flaming Lamborghini gemaak het. Cool. Maar toe is dit so 'n bietjie te ingewikkeld vir my. En So veel wyn toe ingegooi. besluit ek maar op die Zappa en toe het ek, luister, ek het nie tyd om heeltyd winkels toe te gaan met al drie my kinders nie en hulle wil altyd iets hê en ek sê nee en dit En ons was seker nog een die keer. Checkers 60 in die wal nie. Nee, daar is. Maar dis nie meer Sarkasties. O. Hulle is nie meer 60 60 nie. Sorry, O. dis 'n laat reaksie. Dit is 60 60. Hulle is 60 60, maar hulle vat soos die hele dag om te kom aflewer. Maar dis net daar. Dit hang af van wat jy in jou kaart of mandjie het. Maar ons wil nou nie te veel vir hulle tyd gee nie. Hulle Okay, sponsor sorry. niks. Sorry. Maar anyway, ek het die verkeerde koffiebone gekry en dis hoekom hy nie wou aan die brand Oh, sit nie. okay. En ons het in die deur gesit. So daar was so 'n bietjie Nie jou van 'n skuld nie. En as jy nou 'n cocktail kon maak vir die aand, wat sê jy gemaak het? Jo, daai is nou op spot. Dubbel brandas. Dubbel brandas. Hoorie. Ja, okay. Sê maar. Hulle sê mos daai brandewyn met 'n bietjie suiker. Die Is 'n vinnige piel in die sand. Okay, ek ken hom nie as dit nie. Nee, is dit nie 'n polisieman nie? Nee. O, Okay, is 'n vinnige va nie. Girls, ons moet meer uitkom. Ja. Ons moet meer vreemde shooters drink. Ja, maar daai is rof. Kan ek ietsie add daarby? Add. So Roan het actually met die kinders op sy skoot gesit en hulle besig gehou en hy het nie geweet wat se cocktail ek maak nie, want hoekom sal ek nou vir my man wil betrek? As hy brandewyn en Coke moes gegooi het, yes, by all means. Maar ja, hy Dis het nou hulle hierdie big deal dat hy jou nie help nie. Ja, maar ek sien ook nie dat Benelie op ons staan het en vir jou gehelp het nie. Ek het dit ook gesê in my recap, want daar was niemand anders O. het mekaar gehelp nie. So hoekom help hulle jou nou? Maar ek Maar anywho, plead the fifth, is nie my vibes nie. Ja. So ja, ek en Roan is 'n span. So as hy ietsie doen, ek hou die kinders besig. As ek ietsie doen, hou hy die kinders besig. Toe nou aan die einde van daai aand, toe begin dinge so 'n bietjie krapperig raak van jou kant met Bernadette. En dit het vir my gelyk asof dit net na julle bymekaar gekom het en jy haar nou geleer het hoe mense uithaal. En toe lyk dit asof jy nou is soos, "Wel Bernadette, oh, Ek het 'n paar tips geleer. nou Maar gaan ek het iets vir haar gesê. Ek dink nie ek het iets vir haar gesê nie. Kan nie Ek dink dit onthou was in jou diary cams dat jy begin sê het dat dinge raak nou bietjie, jy moet met haar praat. So, wat gebeur daar? Hoekom voel jy daar's beef? So in die vorige episode waar ons nou voorberei vir die paddle, het sy vir my gesê ek haal goedjies op haar uit. En daai dag het ek teruggejoke en gesê, "O oh, ja, maar jy's die naas aan my," maar ek het nie geweet waarvan sy regtig praat nie, so ek het gedink ek maak 'n grappie. En toe het ek nou huis toe gegaan en toe het dit my gepla, want toe wil ek nou weet hoekom voel my vriendin so. En ek het actually eintlik anders te gevoel. Dis dink dit nou in. Yes. En toe ek dit nou opbring by ons braai, toe voel ek half sy het dit verkeerd opgevat en verby dit gepraat in plaas van my vraag te antwoord. So ja, dit het so 'n bietjie ontplof en ek huil nie omdat ek hartseer is nie, maar omdat ek kwaad geraak het. Het jy gehuil? Ja. Op nou se episode? Nee, in die volgende O, In o. nommer 6. O, nee, in sewe. nommer 7. 7. Yes. En is dit in die diary cams of is dit in Nee, in die ons gesprekkie. O, ek weet. O. Want ek weet nie, binne Lies sê sy dink ek is bietjie anders of iets like, wat het sy in episode 6 gesê? Iets Sy het like gesê jy iets lyk is bietjie- fake of jy Ja, basically dit. Ja. Ek verstaan nie hoekom sy dit sê nie, want Sy soos ek sê jy's 'n ander mens op kamera as wat jy was normaalweg. Nou kyk, ek moet sê as ek op kamera is, is ek bietjie meer as wat ek in persoon by die huis is ek baie boring. So ek verstaan as 'n mens bietjie verskil, maar dit maak nog steeds seer as iemand vir jou sê jy's anders, jy's weird, jy's Nou ek moet sê ek het eintlik gevoel nou weer sy is die een wat so, want sy daai selfe aand met die braai het sy wel vir my gesê na ons bekleierery dat sy doen dit net vir die show, na die tyd moet ons okay wees. Of vir almal wys ons is okay, en daar was ek soos so vir 10 minutes of fame, verstaan, so tot klein goedjies gebeur die hele tyd. So nou voel ek half, hoekom sê jy dit van my? Maar verstaan, hoekom maak jy Sy is net soos groot slukkie wyn. Ja. Ek drink maar net my wyn, kan ek nog 'n slukkie? Ek het 'n vraag, verstaan? En Nog 'n bietjie, nog 'n bietjie. Kom ons gooi maar nog so 'n bietjie. En ons is amper klaar. So ek gaan nie met jou stokkies dra nie. Ek gaan met jou eerlik wees. Jy right, jy kan nee sê. Nee, ek voel ek moet ook bietjie down hier. Okay. Dis dalk Nee, die sy wyn kan nee sê. Want jy wil nie. Jy is nog, nog. Ja. Dis okay, ons is amper. Okay, Dis okay. maar ons is drie nou. Julle was twee, jy en Benelie was twee. En dit is ook okay. Dis ook okay. As ek een is, is hy ook al so. Nee, Sy ek sê vir my, joke. gaan jy hierna bietjie gaan lê of wat gaan jy? Ek dink ek gaan moet bietjie water down, want dit is fyn. Ja Ons nee is man, fyn. ou drinker. Ou drinker. Nee. Sy kom van Potch af, onthou jy nou weer? Ek Ja, nee, het nog met niks deesdae stoepel toe. so drink ek so een en dan pyn my kop. Ja, mens kry pille vir dit. Ja, vir die kopseer na die tyd. Okay, so net om nou half af te sluit daar waar ons was met die cocktail aand en alles. Van julle kant af, alles is nou, al die drama's nou gesettel, of voel julle daar is nog so 'n bietjie vibes? Is daar mense aan wie jy voel julle is nou closer aan of minder closer aan? So bedoel jy tussen ons? Ja, tussen die gesinne nou. O, jene, tussen al die gesinne. Nee. Nee. Tussen al die vriende, ja. Nee, daar kom nog kak. Okay. 100%. En in vandag se hede. Vandag se hede, soos in 20 Het dit nou 'n bietjie, die oond is af, maar is nog so 'n bietjie warm. Die plaat is af, maar is nog steeds bietjie warm. Ek weet nie, soos van my kant af, eerlikwaar, ek het nie beef met Rihanna of Ben of Lanay nie. Ek is okay met almal, nê? Nee? Ek is closer met van hulle en van hulle nie. Want Maar dit daar is gebeur. meer moeite gedoen van sekere mense se kante af. Maar ja, die hele ding het anders te soos, ek weet nie, Uitgespeel. weird turns gedraai wat as wat ek gedink het dit gaan wees. En sy kan nou weer anders sê. Sorry. Gooi ek jou nou hier reg onder die bus. Dis okay. Ja, ek voel ook nie, ek en Lanay gesels lekker en ons het nog kontak en so. Ek en sy gesels so nou en dan. Sy sê nou, Nou en dan. mense moes bietjie meer moeite doen, maar ek voel ook nie ek moet fight vir 'n vriendskap nie. So ons het nou al bietjie daaroor gepraat en ek verstaan waarvan sy vandaan afkom en ek hoop jy verstaan ook waar ek vandaan afkom. Maar ek en Benelie, weet nie of ek dit moet antwoord. Vat maar 'n groot slukkie. Vat maar 'n slukkie. Dis fyn. En ek's bang julle van vir hierdie een ook 'n slukkie, maar kom daar 'n seisoen 2? Yes, I don't Ek know. is nie seker nie, maar ek Sal weet julle ook dit wil nie. doen? Ek weet nie. Dit was vir my moerse van, moerse lekker. Nuwe mense leer ken, lekker dinge gedoen. So net vir daai sal ek dit doen. Maar om jouself en jou lewe en jou kinders daar out there te sit, dit is nogal intens, hoor. Jy moet nogal balls hê om hierdie tipe van ding aan te pak. So ek weet nie of ek sulke sterk balls het nie. Kyk, ek lewe met die soos ek voel mens lewe net een keer. En dis YOLO. hoekom ek wil nie spyt wees eendag as ek daar op die stoepie sit en oeh. En al hierdie geleenthede het na jou kant toe. So dit was 'n experience en ek het dit nou ge-experience, maar ek weet ook nie of ek weer my gesin deur dit sal sit nie, omdat ek vroeër ook gesê het dat my man nie belangstelling het in Dalk dit sou hy nie. die tweede keer belangstel. Maar hy weet nou hoe dit is. Hy weet nou wat om te verwag. Nee, dit meng baie in, soos ons gesê het, met jou lewe. En maar dit was van baie stresvol. Baie keer gevoel ek wil 'n kameraatjie gooi of so, maar ja, dit soos ek sê, Ek Oor die het nou- algemeen was dit 'n baie cool ervaring. Yes. Mens mis dit eintlik nogal 'n klein bietjie. Ek Die is nie spyt diaries ek het was dit vir my die gedoen nie. lekkerste. Is jy spyt jy het dit gedoen? Nee, want soos ek sê, alhoewel of jy nou 'n goeie ervaring gehad het of 'n slegte ervaring, jy het lesse geleer. Ja. Yes. En ek glo alles gebeur vir 'n rede ook en ek voel ook nie dit sou oor my pad gekom het as dit nie so moes gewees het nie. Ja, bestem was vir dit nie, So ja. ek moes dalk 'n les of twee geleer het daaruit en ek dink ek het. So Wel, van my kant af hoop ek dalk kom nog 'n seisoen, want ek love it. Maar ons Ek love love jou. jou, My Rika. favourite. Ons love jou, Rika. Ja. Maar ek love, jy het nou nie die recaps nie, maar Ja nee, ek dink dit is bietjie much, maar maar jy doen die Maar op 'n recap. manier moet ek julle uithaal, want julle gee my nie kans om te praat nie. Oh. Het jy daarom nou gevoel jy kry vandag 'n bietjie 'n beurt om te praat? Ja, maar ek voel ek het nou dalk bietjie by julle ingechip vandag. Dis okay. Dis een van die lesse wat ek geleer het. Ek moet mos wat het jy gesê? Kry vir jou 'n gappie. Kry vir jou 'n gappie. Dis okay, want dis vir my lekker om julle hier te hê en om af te sluit wil ek vir julle gou-gou 'n paar vinnige vrae vra. So dis 'n either or. Okay. Okay, is dit eers soos Rihanna of soos Gelyk. Okay. Okay, gelyk. So ek gaan sê dit of dit, boom. Okay, Dit of once. dit, boom. Okay. Kan ons gou sulke Dis Ja. nie wiskunde vraestel twee. voel of ek nou Ek sou gaan gedryf het dan. Ek het geslaap meeste van die tyd in wiskunde klas. So. Wiskunde was my beste vak, maar dis fyn. Sure, buddy. Ek sal jou my rapport wys hierna. Okay. Wyn of brandewyn? Brandewyn. Wyn. Oh, van 'n byl of vereniging? Van 'n byl. Vereniging, obviously. Ja, as jy nog een keer gaan sê, "Vuil van 'n byl." Oh, Ja nee. Dit was nie ek, dit was Lanay, come on. Daar was Ja, maar Max jy's nou maar Lanay. daar in die was 'n groep. bietjie cringe geweest. O, ja. Ek moes En 'n soos jy gesê het, dis net ons daar op die baan. So dit is 'n bietjie awkward geweest. Was bietjie. Maybe as daar crowd was. Anyways, hardloop of paddle speel? Hardloop, Hardloop. Okay. Lang afstande though. Kort afstande. Ja, maar Luister nee, ek weet nie hoe doen lang afstand mense dit nie. Soos Toe maar myne is geen afstand Ek nie, so. Dan Bernelie of Lanay? Lanai. Heerlikheid. Jy kan nie dit vra nie. Jy het vir sy het vinnig geantwoord. Ja wel. Wat? Oh wow. Yes, nee, ek gaan nie daai antwoord Okay, nie. vat maar is lekker fyn. Dankie. Ek dink jy moet dalk nog 'n bietjie drink laat ek Dis okay. Okay, en die laaste een is maklik. JJ of Roan? Roan. JJ. Mooi. Meneer Roan. Nee, Hey. Hier is 'n paar goedjies oor my ek hoor ek. Wow, okay. Toe Ja. maar, ons is nou aan die einde. Maar hoorie, ek moet vir julle sê dankie dat julle so sport was om te join vandag en so lekker kon chat en net kan oopmaak en nie bang is om te sê wat julle wil sê nie. Ek dink dis hoekom almal aanklank vind by julle, is want julle sê net wat julle wil. En dis nie soos ek kan nie nou dit doen nie, net nou sê mense iets. Het dit dan net een keer gedoen. Ag, maar soos ons ook nou gesê het, nie almal gaan altyd van almal hou nie. So Exactly. Wel, ek Iets vir like die julle, maar Dankie. ons like jou. stop. Het jy bietjie gevoel jy's in die middel vandag? Nee, ek love it. Voel of ek op my TV sit en kyk. Voel of ek TV kyk. Lekker Jy moet maar bietjie kom interessant. Ek braai kan begin saam notas ons. maak so lank vir my recap. Ek dink ook ek moet saam julle braai. Ja. Dan kan ons nog 'n bietjie meer vloek, want julle wou nie my vloek vandag nie. Maar is fyn. Ek het een keer gevloek. 'n Rowwe ene, ons shootertjie, onthou julle nou weer. Yes. Dis fyn, dis fyn. Maar in elk geval, dit is dan nou dit vir vandag se episode van die show na die show en ek sien julle volgende keer met nog 'n episode. Ons wyn is nou nog nie heeltemal klaar nie. Ons gaan dit nou down. Okay, cheers. Ek kan nie daarom tel nie. Maar die video Maar is kan nou try. klaar. Okay. Okay, sien julle volgende keer. Bye bye. Okay, down, down, down. Okay, ek kan ook nie down nie. Ek hou regtig. Are was leer as ons en dis fyn.